Nation Parel familie en welkom weer bij ons online dienst. Ons mis alreeds vir julle bij ons diensten, maar ons moet met die wet gehoorzaam. Ons gaan vir nou eerst voortgaan met ons online diensten tot en met die president die regulasies verander. Maak asseblief seker gedurende hierdie tyd dat julle by die beperkings bly. Wees veilig so ver as moontlik. Indien julle enige gebedsversoeke het, kontak asseblief die kerkkantoor, stuur 'n WhatsApp. Ons wil graag ingelig wees sodat ons saam met julle as 'n kerk en gemeenskap kan bid. So we're just going to have a few announcements about our prayer and fast that's taking place in February as well as our help lift moment. We would love if you diarize the 1st to the 6th of February, which is going to be our prayer and fast week. We have amazing content that has been created by every nation as this is a global fast taking place across all nations. Please download the Every Nation app. They have equipped it with all of the details that you need for the fast, with videos and scripture guidelines. It is really awesome. We'd also just like to encourage you, if you know anybody that needs assistance, send them the link that you'll find in the link below so that we can assess and assist them where we can. If you want to be part of anything, please contact Jacques Haynes for more information. We thank you for your support, enjoy the service, and may God bless you, because He is awesome. Baie welkom in 2021 en ons moet met mekaar eerlijk wees vanoggend dat dit is nie helemaal soos wat ons gehoop het, dit gaan wees nie. Ons het gehoop dat ons in hierdie jaar lekker saam by mekaar gaan kan wees in levende lywe en dienste gaan kan hou soos wat ons laat in laas jaar gedoen het. Maar helaas is dit nie vir ons beskore nie en is ons as span gereed en oorgehaal om hierdie jaar 2021 aan te vat saam met julle. En ons wil as geestelike familie vooruit gaan en steeds aanhou geestelik groei te midde van die omstandighede rondom ons, want ons weet, ons God bly in beheer, en ons God is nie op inperking, en die Heilige Gees is nie ergens toegesluit nie, hy is by ons, tis ons, in ons harte, in ons midde, in ons huise, en ons wil jou sommer aanmoedig, al is hierdie platform miskien soms een bykie onpersoonlik, en al is hierdie platform dalk nie wat ons voor gewens het, kom ons maak die beste daarvan, kom ons geniet hierdie oomblikke saam in Godse woord, en in Godse teenwoordigheid, kom ons maak tyd om as gesin God te beleef, ek wil jou aanmoedig dat voor hierdie diens begin, voor hierdie preek begin, sit sommer saam as gesin en bid net lekker saam. Soek 'n paar liedjies wat aan julle allemaal bekend is en luister dalk aan ons. Sing dalk saam en beleef God se teenwoordigheid. Want die waarheid is, ons geniet soveel van God se teenwoordigheid soos wat ons verkies. God is altyd daar. Sy woord beloof, dat hy ons nooit begewe nie, dat hy ons nooit verlaat nie, maar dat hy altyd by ons is. En hy sê vir ons dat daar waar twee of meer in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. En ek weet dat daar waar jy vanoggend is, voor jou skermpie is al een of twee of iemand anders saam met jou, en God is ook by julle. En al is jy alleen vanoggend, bly die belofte staan, hy sal jou nie begewe nie, hy sal jou nooit verlaat nie, hy is altyd by jou. En het is ons voorreg om hom te kan soek. Dit is ons voorreg om ons self na hom toe te draai, en ons focus op hom te kan stel. En dis waar vanoggend gaan, so mag ons vanoggend sommer net lekker God se teenwoordigheid geniet in ons huise. Dit is my gebed vir jou vanoggend. Voordat ons in die woord inspring, kom ons bid sommer net lekker saam. Vader, ons sê vanoggend vir u dankie, vir u goedheid, vir u liefde. Vader, ons sê vir u dankie, dat te midde van enige omstandighede, Vader, bly u in beheer. U is God, en alle autoriteit in die hemel en op die aarde behoort aan u. En Vader, vanoggend kies ons, om ons fokus na u toe te draai. Ons wil u naam kom oplig, ons wil u naam kom groot maak, Vader. En ons dankie, Here, dat ons lewens kan bou op u, want u is die rots, en u bly ewig standvastig. Ons prys u naam vanoggend, en Heilige Geest, ons wil kom bid, dat u vanoggend by elkeen van ons sal kom stilstaan, dat u met ons sal kom ontmoet, Here, en dat u woord vanoggend met ons harte sal praat in die naam van Jesus. Amen, amen. Nou, ons spring vanoggend weg met 'n splinter nuwe preekreeks met die titel Awesome God. En die doel van hierdie reeks is dat ons God se karakter sal kom ontdek. Die doel van hierdie reeks is dat ons sal sien uit God se woord uit wie God is en dat ons te midde van uitdagende omstandighede ons oë op hom sal kan rig. Ons awesome God en dat ons lewens op hom sal bou, dat ons vrede en ons vreugde in hom sal vind en dat die omstandighede en die dinge wat rondom ons aangaan ons nie sal skud nie, want ons
ons weet ons levens is gebouwd op die onwrikbare goeie karakter van een goeie God. Nou, jy sal weet, in die Oud Testament het die Israeliete verskillende name vir God gehad. In die Oud Testament het Israel verskillende aanspreekvorme vir God gehad. En ons wil na die name van God gaan kyk vanuit die Oud Testament wat die volk Israel gebruik het. En ons wil die karakter van God ontdek deur daardie name. Ons wil in die volgende 6 weke bietjie na 'n paar van hierdie verskillende name van God gaan kyk en binne in dit die karakter van God begin sien. Jy sien, dit is nie noodwendig dat ons glo dat die spesifieke rechte aanspreekvorm van God en die rechte woorde en die rechte naam in elke situasie kritisch is nie, maar wat ons wel weet is dat daar baie in een naam is en dat die name van God die karakter van God beklemtoon. So sekere name van God beklemtoon sekere karaktertrekke en karaktereigenskappe van God, en in hierdie reeks wil ons daarna kyk. In hierdie reeks wil ons dit een bietjie ontcyfer, en die hart achter dit is om die karakter van God te kan ontdek. So ons begin vandag in Exodus 3. Exodus 3 is een ideale plek om een studie te begin rondom die name van God. Want in Exodus 3 kry ons die historie waar God met Moses kom praat binnen die brandende bos. Waar God Moses kom stuur om Israel vry te maak uit die hand van die Egiptenare uit. Uit die slavernij uit te gaan uithaal. En Moses vra in daardie gedeelte een baie pertinente vraag. As hulle vir my vra, wie het my gestuur? Wat sal ek sê? As hulle vir my vra wat u naam is, wat moet ek sê? En God maak die naam Yahweh bekend in hierdie gedeelte. Yahweh, die Hebreeuwse naam van God, wat beteken die Here. So ooral in jou Bybel waar jy in die Oud Testament die woorde die Here in dik vet hoofletters sal sien, dan is dit die vertaling van Yahweh. En dit is die naam van God wat beteken die Here. En ons wil vandag kyk na die naam van God, God ons Here. Wat beteken daardie naam? Wat se karaktertrekke, karaktereigenskappe impliseer daai naam en wat leer ons binne in dit van wie God is? Kom ons lees daai gedeelte. Dis 'n redelike langerige gedeelte skrif, so ek wil jou aanmoedig om saam met my te volg. Die skrif behoort op jou skerm te wees. Ons lees Exodus 3 van vers 1 tot 15. Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, 'n priester van Midian, opgepas. Hy het die kleinvee diep die woestyn ingejaag, totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doringbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doringbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Waarom brand die doringbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God hom uit die doringbos. Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van Egipte te bevry en om hulle daarvan te laat trek na 'n goeie en uitgestrekte land. 'n Land wat oorloop van melk en honing. Dit is die land van die Kanaaniete, Hittiete, Amoriete, Ferisiete, Hewiete en Jebusiete. Die noodkrete van Israel het my bereik en ek het ook aanskou hoe Egipte hulle verdruk. Daarom stuur ek jou na die farao toe, sodat jy my volk, die Israeliete, uit Egipte kan bevry. Toe sê Moses vir God, wie is ek dat ek by die farao sou waag en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry? God het Moses geantwoord, ek sal by jou wees, en die bewys dat ek jou gestuur het, sal dit wees, wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal julle by my, by hierdie berg aanbid. Daarna sê Moses vir God, sê nou maar, ek kom by die Israeliete, en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle gestuur, en hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Verder sê God vir Moses, jy moet ook nog vir die Israeliete sê, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, het my na julle toe gestuur.
Dit is ewig my naam en dit is die naam waarmee ek aangeroep moet word van geslag tot geslag. Hier roep God vir Moses om Israel te gaan vrymaak. God sê, ek het hulle noodkrete gehoor, ek het hulle elende gesien en my hart was vir hulle en daarom wil ek hulle red. Moses sê, en as hulle my vra, wie is hy, wat hy naam is, dan sê God vir hom, sê vir hulle, ek is. Het jou gestuur, want God is, en God was, en God is ook die een wat tot in ewigheid sal wees, hy is die ongeskepte heerser en skepper van die heelal, hy is die een wat van altyd af nog was, hy is die een wat tot in alle toekoms sal wees, en dan sê God vir hom, sê ook verder vir hulle, ek is die Here, ek is Yahweh, waar ons ook Jehovah vandaan kry. En dit is een baie interessante geskiedenis, want in die oorspronkelike Hebreeus wat ons hier het, is die naam die Here of the Lord slechts 4 Engelse letters, sonder enige vokale. Dit is net een klomp konsonante met een baie moeilike uitspraak. Maar oor tyd en die vertaling van die naam van God, staan ons vandag op een plek waar die naam die Here, the Lord, bekend is. As Yahweh. En dit is een naam in die Oud Testament wat slechts en uitsluitlik vir God gebruik was. Die Israeliete en die Hebreeuwse taal het ook een woord vir heerser of vir Here of vir die Engelse Lord wat hulle gebruik het in ander situaties, sê maar een slaaf na sy eienaar toe, daar die woord is Adonai en Adonai word ook gereeld gebruik om God aan te spreek. Maar hier die naam wat ons hier leer ken van wie God is, is God. Die Here. En ons leer in hierdie gedeelte wat die karakter is van die Here en wat God vir ons beplan en wat God vir ons wil hê en wat hy vir ons kom openbaar deur sy naam, die Here. Die eerste ding wat ons raak sien is dat God het Israel se elende geken. Die eerste ding wat ons leer van die Here is dat die Here is nabij. Die eerste ding wat ons leer van die Here is dat hy nooit ver van ons af is nie, maar dat hy altyd nabij aan ons is. Dat hy ons sien, dat hy van ons weet, dat hy nie van ons vergeet het nie, al voel het ook so. Egypte, die Israeliete was in Egypte, in slavernij vir hoeveel jare, en baie van hulle het afvallig geword. Baie van hulle het gedink, God het van ons vergeet, maar die Here vergeet nie van ons nie. Die Here is God by ons. Die Here is God wat ons sien. Die Here is God wat ons noodkreet hoor. Is die een wat naby aan ons is, is die een wat by ons is die een wat sy hart vir ons is en hy is ook die een wat ons lei. Maar dit is wat die woord Here beteken. Die woord Here of die woord Heer beteken meester of leier of baas, maar is 'n woord wat ook die verhouding tussen ons en God so mooi kom uitdruk. En ons sien in hierdie gedeelte dat daar waar God vir hom sê, my naam is die Here en dit is die naam waarmee julle my in geslagte sal aanroep, wys God vir ons hoe die karakter van die Here lyk en die karakter van die Here is, ek is nie ver van jou af nie. Ek is naby aan jou, ek sien jou ellende, ek hoor jou noodkreet en ek wil jou bevry. Ek wil jou lei. Ek wil na jou toe kom, ek wil vir jou 'n opdrag gee, ek wil sien dat jy dit gehoorsaam en deur jou gehoorsaamheid aan die woord van die Here lei ek jou na vryheid en dit is wie die Here is en dit word vir ons neergesit hier in Exodus 3 as die ewige naam van God. Die ewige naam van God is die Here, is die meester, is die baas, is die leier van ons lewens. Ons sien dit ook in Jesaja 42 vers 8, in 'n profesie waar God sê, ek is die Here, dit is my naam, die eer wat my toekom, gee ek aan geen ander nie, die lof wat my toekom, gee ek nie aan gesnede beelde nie. God se naam vir ons is die Here, en by implikasie, en by definisie, beteken die Here, die meester, die baas, die leier, en God is nie ons leier, wat ver van ons af is nie. Ons sien het in die verhaal met Israel, dat hier die Here, hier die leier, hier die meester, wat ek en jy kan dien, het ons belang op die hart. Hy sien ons swaar kry, en hy hoor ons noodkreet, en hy is vir
ons. En hier die naam, die Heere, word voor ons neergezet als die eeuwige naam van ons God en ons Vader. Die eeuwige naam van ons God. Ons sien het zelfs in die Nieuwe Testament, na die kruisiging in Handelinge 2, wanneer Petrus opstaan om die evangelie voor de eerste keer te deel met die skare wat daar rond was in Jerusalem na die uitstorting van die Heilige Geest, dan sê hy, die hele Israel moet nou vast en zeker weet dat hierdie Jesus wat julle gekruisig het, is redder en Heere. Die naam van die Heere is die naam wat ons aanroep van God. Is die naam van God wat ons aanroep om te erken dat hy ons leier is. Om te erken dat hy ons meester is. Maar ook meer as dit is die naam van die Heere, die naam wat ons aanroep om te weet dat God is nie ver nie. Om te weet dat God is nabij ons. Om te weet dat God ons sien, dat God ons ken en dat God ons wil lei. En as daar nou iemand is in die Ou Testament wat die Heere geken het, dan was dit David. David was een unieke persoon in sy karakter. Die dag toe de tijd raak om een nieuwe koning te salf, het sy pa skoon van hom vergeet. Hy word later ingeroep en hy word gesalf tot koning. En in Godse oë was hy koning van daar die oomlik van salving af. Maar daar was nog een ander koning in plek met die naam van Saul. David het gesê, ek sal hom geen leed aandoen nie. Ek sal nie die troon of die leierskap of die autoriteit in my eie hande neem nie. Ek sal gehoorsaam wees aan die Heere. Ek sal volg waar die Heere my lei. Ek weet dat die Heere is by my. Ek weet dat die Heere ken my. Ek weet dat die Heere is vir my. En daarom wacht ek geduldig vir die leiding van die Heere en vir die tydsberekening van die Heere en maak nie saak in watte omstandighede David homself bevind het nie. Daar was altyd een loflied op sy lippe, want hy het die karakter van die Heere geken. Hy het die karakter geken, hy het geweet dat al is ek in hierdie grot en al kruip ek weg en al hardloop ek vir my lewe, God is by my. Die Heere sal my nooit begewe nie en my nooit verlaat nie. En David geef ons een mooi prentjie van hoe dit lyk om saam met die Heere te leef en hoe ons kan reageer tot die Heere. Hoe ons kan reageer tot hierdie Heere in ons lewens. En ek praat van Psalm 23. En Psalm 23 is een van die gedeeltes in die Bybel waarvoor ons moet onverskoning vra. Want ons is baie keer so familiair daarmee, dat wanneer ons hoor 'n prediker gaan het lees, dan skakel ons so half af of ons sê dit so vinnig in ons eie gedagtes, want ons het al so baie gehoor, maar dit is een prachtige, prachtige psalm wat David geskryf het, en wat regtig so mooi prentjie vir ons neersit, van hoe dit lyk om die Heere te dien, wat die karakter van die Heere in ons levens is, wat hy in ons levens wil doen, en David vergelyk Heere met een herder. Jy sien die woord Heere beteken meester, beteken baas, beteken leier, beteken die een wat die opdrag gee sodat ek dit kan volg. Maar David sê dit soos 'n herder, want sy hart is vir my. Jy weet baie keer as ons hoor baas of meester, dan dink ons outomaties aan 'n meester in 'n slaaf situasie en die meester se hart is nie noodwendig by die slaaf nie, die meester se teenwoordigheid en betrokkenheid in die slaaf se lewe is net om vir die slaaf te sê wat hy moet doen en dit is altyd tot die gewin en die voordeel van die meester, maar dit is nie die verhouding wat ons hier sien nie. Dit is nie die verhouding wat ons hier sien nie. En David sê, ek ken die Heere en laat ek jou vertel wie die Heere is. Laat ek jou vertel van hierdie God, wat ons van geleer het in Exodus 3, is die Heere. Laat ek jou vertel wie is die Heere. Die Heere is my herder. Die Heere is die een wat my oppas. En nou kan ons terug gaan kyk na David se lewe, wat self vir 'n lang ruk een herder was, wat self met sy kaal hande een leeu en een beer aangeval het om sy kudde te beskerm, wat selfs met sy kale hande allerhande wilde diere afgeweer het en beklei het en hand en tand sy kudde beskerm het, want sy hart was vir hierdie lammers, sy hart was vir hierdie kudde, hierdie skape van hom. En hy sê, wanneer ek kyk na wie die Heere is, dan sien ek een ding, ek sien die Heere is my herder. Kom ons lees dit saam. 'N Psalm van David, die Heere is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Kan jy sien wat die hart van die Heere is? Die hart van die Heere is om ons te lei soos 'n herder. Die hart van die Heere is om ons te laat rus
in groenweivelde waar al genoeg van sy voorziening is. David sê, hy bring my. Dit betekent dat ek word geleid. Dit betekent ek volg sy leiding. Hy bring my, hy maak my, hy geef my. Dit spreek van die leierskap van die Here in ons levens en is vir my so mooi. Hy gee my nieuwe kracht. Hy lei my op die rechte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. En is dit nie so kern tot wie die Here is nie? Selfs daar in Exodus 3, waar ons vir die heel eerste keer lees van God, ons Here. En God wat sê, my naam is die Here en dit sal ewig my naam bly, sê hy vir Moses, ek is by jou. Moses is vol verskonings. Here, hoe kan ek? Ek het een man doodgemaak in Egypte. Daar is nog een lasbrief uit vir my arrestatie. As ek my voete daar sit, het ek moeilikheid. Hoe kan ek voor Farao kom staan? En Gods antwoord is eenvoudig. Ek is by jou. En ek denk wanneer ons vandag na ons eie situaties kyk, dan is Godse antwoord nog net so eenvoudig en nog net so pertinent. Ek is by jou. Ek is by jou. So David sê, selfs al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, al gaan ek deur die donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In die hande is ek veilig, U laat my by een feestmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk, U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal thuis wees, in die huis van die Here, tot in lengte vandaar. Jy sien wanneer ons kyk na Israël se name vir God, en wanneer ons kyk na Israël se aanspreekvorme van God, dan is daar vir ons baie te leer van die karakter van God, in die maniere hoe Israël God aangespreek het. En ons gaan in hierdie reeks in, juist met 'n bril op om te sê, Here, wys vir ons U karakter deur hierdie name. Die gedagte met hierdie reeks is nie om te sê dat ons skielik al die Hebreeuwse name van God moet ken en so sal begin bid en God so sal begin aanspreek nie. Die gedagte is om te sê, ons kyk na die name van God wat Israël gebruik het om die karakter van God te begin ontdek. En ek en jy moet weet dat as mense van die nuwe verbond, as kinders van God wat leef na die kruis, skoon gewas deur die offer en die bloed van die vlekkelose lam, skoon gewas deur Jesus Christus, het ek en jy die grootste voorreg van alle eeuwe. Dit is die voorreg om God te kan aanspreek as Vader. Jesus self leer vir ons in Matteus 6, wanneer jy bid, wanneer jy God aanspreek, hoe jy hom aanspreek, spreek hom so aan, bid tot God ons Vader. Want dit is wie hy is. Ek hou van Galasiërs, is dit 4, ja, Galasiërs 4 en Romeine 8, wat sê dat die gees van Jesus is in ons harte uitgestort en daar die gees roep uit, Abba, wat beteken Vader. Daar die gees roep uit, Vader. Jy sien, Israël het wel vir God 'n klomp name gegee, wat sekere dele van sy karakter vir ons na vore gebring het. Daar is Jehovah Jireh, daar is Jehovah Nisi, daar is Jehovah Rapha, daar is al hierdie verskillende name van God, wat verskillende aspekte van sy karakter vir ons uitgelig het, maar as Nuwe Testamentiese gelowiges, as verbondschristene, nuwe verbondschristene, het ek en jy die voorreg om God aan te kan roep as ons Papa, as ons Pa, as ons Vader, en binne in die titel of term Vader is alles vasgevang van die volheid van God se karakter. Jy sien, ek hoef nie noodwendig die regte, korrekte Hebreeuwse naam van God te gebruik om sy reaksie te kry nie, want binne in die offer van Jesus het ek toegang gekry tot die troonkamer van my Vader, en in die troonkamer van my Vader is daar vir my een naam op my lippe. Vader, Papa, Abba, as jy sou verkies. Maar God is ons Pa. En daardie enkele aanspreekvorm sluit vir ons oop die genesing, die liefde, die voorsiening, die beskerming, die vrede, die genade en elke liewe ander karaktertrek en eienskap van God vir jou en vir my oop. So wanneer ons vandag in hierdie name induik en ons kyk na wat die Here beteken en ons gaan nog vorentoe na El Roy toe, wat God se naam Elohim is, gekoppel is met Roy en dit is die God wat sien, of El Shaddai, die God almagtig, El, God, El,
Elohim, El, God, Almachtig. Ons gaan in al die name ingaan, maar dit is niet noodwendig ons focus nie. Ons focus is om te sê, Here, vanuit die name wat die volk u genoem het oor die eeuwe, wat kan ons leer van u karakter? En ons dankie dat binnen in u seun het ons die volheid van u wese gesien en is u teenwoordigheid vir ons volledig oopgesluit en het ons nou die voorreg, die reg, soos wat Johannes 1 vers 16 sê, om kinders van God genoemd te word en om hom aan te kan spreek as Vader, en Vader sluit alles in. Vader sluit die liefde, die genade, die genezing, die almag en alles, die grootheid, die volheid van God. En ons focus is in hierdie reeks om te sê, Here, hoe kan ons u karakter ken? En te midde van moeilike omstandighede, te midde van dinge wat ons so kan uitdag, hoe kan ons levens bou op u karakter? Op wie jy is. So ons vertrou dat in die reeks, dat jy Godse karakter beter gaan leer ken. Gaan sien wie hy is. En dat jy sal weet dat die grootste voorreg wat ek en jy het, is om in enige omstandigheid en in enige situasie ons oë na God toe te kan draai en om aan te kan roep as ons Vader. Die een wat was, die een wat is en die een wat ook sal wees. Die Here, ons God, wat ons leier is, wat nooit ver van ons af is nie, wat ons ken, wat ons sien, wat saam met ons is, wat vir ons is, en ons lei na goeie plekke, want dit is sy hart. Dit is wie hy is. Hy is ons goeie God. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir u dankie vir wie u is, Here. Dankie vir u karakter, Here. Dankie, Vader, dat te midde van omstandighede en dinge in ons levens wat nie noodwendig is soos wat ons gehoop het nie, Here, kan ons hoop en standvastigheid vind in u. Here, kan ons u teenwoordigheid beleef, kan ons u goedheid sien en Vader, bring u die is u die rots in ons levens, Here. Bring u die standvastigheid. Vader, en ons wil nie ons levens lei op 'n manier waar Here, omstandighede ons skit en rattel nie, Here. Ons wil ons levens leef en ons levens bou, Vader, op u en op u karakter, want u is dieselfde vandag, môre en altyd. En die Here is ewig u naam. En die naam die Here is die een wat lei, is die een wat vir ons is en is die een wat by ons is en daarvoor prys ons u vandag. Here, ons wil soos Hebreërs sê, u kom soek. En in u glo want ons weet dat u is 'n beloner van die wat u soek. Here, te midde van 'n wêreld wat lyk of hy uit mekaar uitskit, soek ons na u, want u is ons rots. Ons loof u, ons prys u naam, ons dankie vir die goedheid, en Vader, ons bid dat ons in hierdie tyd so bewus sal wees daarvan, en dat ons dit sal sien, elke dag, rondom ons, in ons huise, in ons gesinne, en ons bid u bonatuurlike beskerming. Ons bid u bonatuurlike genesing en ons dankie Here dat ons nie hoef bang te wees nie. Selfs al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee of donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is die Here. U is die herder. U is by my. Ons prys u in Jesus naam. Amen.